2021 is op sy rug en kersliedjies speel al sedert Oktober in winkelsentrums. Voor die COVID-19 pandemie sou almal nou in 'n vakansieluim gewees het en uitsien om die feestyd saam te vier. Verlede jaar was strande gesluit en familie en vriende moes rinkink met 'n streng inperking. Almal het uitgesien om vanjaar sonder die inperkingslas met mekaar te kuier. Die Omikron variant het egter die hele wêreld in onsekerheid gedompel. Familie wat mekaar jare laas gesien het, se planne is om vergewerp deur reisverbiedinge deur ander lande. Hoe vier 'n mens same syn in hierdie vreemde tye en sal ons ooit weer, soos in die verlede, 'n reuse byeenkoms kan hê in die feestyd? Om hieroor te gesels, sluit Elmarie Klaasens, 'n kliniese sielkundige en aanbieder van hartskos, en Alet Wiegman, redakteur van Rapport se beleefbyla, by my aan. Hallo julle twee. Goeienaand. Hallo Kobus. So ons weet nou dit is onseker. Dit is al vir lank onseker. En ek weet Herman Lategan het in verlede week se rapport geskryf. Hy het 'n rubriek geskryf wat amper lees soos 'n meltdown. Nathaniel skryf in die Sari oor onbeskoftheid. So dit voel vir my almal begin nou praat oor 'n tyd waar mense stekelrig is, miskien 'n bietjie moeg. En wat ek nou net vir julle wil vra, as ons dit daai prentjie geskets het, is Elmarie, is daar nog ruimte om iets te vier? Kobus, ek dink dit het verander, soos alles verander het. En dis moeilik om te sê hoe dit gaan wees. Ons sal goed met kry om te vier en vir 'n klomp goed om 'n tafel plek maak, nie net die ou viering is soos ons geken het nie. So definitief is daar goed om te vier. Ons kan ons altyd aan ietsie dink, 'n dankbaarheid hier en 'n dankbaarheid daar, maar dit sluit nie uit die ander dinge wat vir ons moeilik is nie. Ja, dankbaarheid begin 'n groot rol speel nou, nê. Alet, het groot goed in jou lewe verander, persoonlike lewe wat betref die viering, Desember vakansies, Kersfees? Ek dink dis soos wat jy nou al 'n paar keer gesê het, dis onsekerheid. Ons het eintlik nog bitter min beplan en dit wat ons beplan het, weet ons nie of dit gaan gebeur nie. Ek het familie wat uit die buiteland veronderstel is om te kom, ons moet sien of dit gaan gebeur. Ons het 'n vakansie bespreek in die Weskaap. Ons moet sien of ons daar gaan kan uitkom. Ek dink dit is een van die groot gedinge. In die verlede het ons almal hierdie wel nou nie laas jaar, maar in jare voor dit het jy nou al geweet wat jy Kersfees doen en niemand weet eintlik nie. So ons gebruik die woord onsekerheid nou amper al te veel. Wat van die woord hoop? Is daar nog ruimte daarvoor, Elmarie? Hoop is verskriklik belangrik. En met hierdie jaar se Kersfees wat kom, die feestyd. Want almal vier nie Kersfees op die tradisionele manier nie, maar Kersfees is 'n tyd van ritueel waar families om 'n tafel sit en brood breek saam, wat baie belangrik is. So ek dink dit is belangrik om hoop te skep. Want die hoop wat ons gehad het voor die nuwe variant gekom het, het nou 'n bietjie daai lig het verander in 'n trein. En nou weet niemand eintlik hoe dit gaan wees nie. Alet, nou, hoe gaan julle hoop skep as julle nie kan uitkom waar julle moet wees nie, as julle vriende nie van oorsee af kan kom nie? Ek dink dit gaan op die ou ende die soos die klein goedjies wat jy moet vier, dit gaan 'n doelbewuste keuse moet wees. Ek dink mense is foos, mense het baie hoop gehad, hulle het hoop verloor en jy gaan nou werklik doelbewus moet werk met wat om jou is. Ek dink mense moet bietjie meer om hulle kyk na hulle vriende wat ook nie kan weggaan nie, klein vieringe hou, klein Kersfeeste, nie noodwendig met familie nie, maar met vriende wat familie kan word. Almarie, wat het in jou familie verander of was dit nog altyd so? Ons is nog altyd 'n klein familie gewees en ons maak beurte, een jaar by my man se familie en een jaar by my familie en so. En ons sal hierdie jaar definitief teruggaan na my ma toe. En ons familie het groot goed verander. My pa's oorlede hierdie jaar in COVID en hierdie jaar om die tafel, daar kry ek hom. Hierdie jaar om die tafel, gaan daar baie plek wees vir baie dinge. En dit is vir my belangrik en ek is eintlik bly ek raak nou emosioneel, want ek dink ons praat so moeilik oor emosies en ons praat moeilik oor verlies en dis belangrik hierdie, want dis groot goed, dis nie klein nie. Met groot rituele, Kersfees, nuwe jaar, verjaarsdae, is dit baie moeilik vir mense, nie net vir ons nie, vir ander mense ook, want ons mis mense. Ja. Maar dis nie al wat om die tafel is nie. Daar's ook die mense wat nog oor is. Ja. En die lekkernye wat ons deel en die grappies en al die goed. En ek dink dit is op 'n sielkundige vlak baie belangrik, dat ons nie hoef te kies tussen lekker en sleg nie. Ons kan al twee hê. En dit kan gelyk bestaan op dieselfde plein rondom dieselfde tafel. Alet, het jy ook gevind dat ons baie meer oor verlies kan praat as in die verlede? Ek dink nogal so, want ek dink mense het baie meer verlies ervaar die afgelope jaar. Ek
Ek dink dit het baie nader gekom aan baie mense. En ek wil nou aansluit. Jy weet, ons is so geneig om Kersfees te sien as iets wat in 'n boksie is. Jy moet dit saam met jou direkte familie vier. En in die verlede was dit eintlik werklik 'n geweldige stresvolle tyd vir baie mense, want dit was baie gedwonge. En dis asof hierdie Kersfees nou vir jou die geleentheid gee om jou eie nuwe Kersfees te skep, om goed te doen wat jy graag wil doen en om jy weet dit amper innigheid in Kersfees te hê, want ek dink die mense wat dit wel saam gaan kan vier, gaan dankbaar wees daarvoor. En ek dink mense moet daarop fokus. Innig en eenvoudig, miskien. Ja. En ek hou baie van wat jy sê, dat jy dit kan aanpak soos wat jy dit nog altyd wou doen. Jy praat van die mense wat oorbly, baie van hulle is bejaardes. En hulle is deur 'n moeilike tyd, want hulle was geïsoleer. So ek hou van wat jy sê, Almarie, dat ons moet fokus op hulle. Hoe ervaar beide van julle, ek sal nou weer by jou uitkom, Alet, bejaardes in hierdie tyd, en hoe moet ons na hulle omsien? Voor ek oor bejaardes praat, denk ek is belangrik dat ons met erkenning gee dat eensaamheid 'n verskriklike ding is en dat dit mense doodmaak. En nou praat ek van alleen wees nie. Alleen wees is heeltemal iets anders. Eensaamheid is wanneer jy alleen is en jy wil saam met mense wees en jy kan nie. En hierdie tyd, laas jaar en hierdie jaar, sien ons iets wat bykom en dis die hulpeloosheid daarachter. Want jy kan nie noodwendig saam met iemand eers wees, al het jy 'n geleentheid gehad voor jy nie. Dit het heeltemal verander. En wanneer die virus toeslaan en 'n vierde golf toeslaan, word ouerhuise toegemaak. Ja. En dan sit bejaardes toksiel alleen. En ek dink, al is ons uitgezoom, al is ons regtig moeg om vir skerms te kyk, is dit toch maar 'n manier om kontak te bou. Ons kan planne maak. Want ons kan, al het dit 'n baie interessante ding gesê, die intensie. Jy weet, ons kan ons instink volg, en sê, nee wat, ek wil nie dit doen nie, ek is nou uitgezoom en ek is nou uitgedit en ek wil nie dit nie. Maar daar is 'n groot verskil tussen instink en intensie. Want intensie rig gedrag na 'n sekere doelwit toe. En ons kan toch iets doen, of ons kan niks doen. You know? Ja, ek dink ook 'n mens kan vir ouer mense dalk nou leer om ook na boeke te luister, of selfs ander stokperkies aan te leer, al is dit tegnologie met tegnologie wat hulle nooit gedink het hulle gaan kan baas raak. En ek dink nogal, mens moet ook onthou, baie van die bejaardes wat in die ou tuise is, het hulle families bitter lank los gesien, en baie van hulle het net familie in die buiteland, wat nie noodwendig kan kom nie. En as jou familie nie naby is nie, is dit ook nou 'n goeie tyd om amper bejaarde aan te neem. Ja. En vir daai mense ook die feestyd 'n bietjie vrolik te maak. Op 'n ligte noot wil ek net check, mag 'n mens nog sê bejaarde? Dit klink amper vir my soos 'n term wat 'n mens nie mag gebruik nie. Ek is nou so naby, noem my maar bejaar. Daar maak ons dit alles normaal, normalizing. Dis nou eers tyd vir advertensies, bly ingeskakel.